Maar ons het so 2 jaar terug begin om logistiek te sentraliseer vir die groep. So logistiek is gevestig 2 jaar terug as 'n gedeelde diens vir die groep. Ons fokus op die inhuis logistiek vir al ons afdelings. Graanhantering se logistiek, ons retail besigheid se logistiek, veevoere en ons meelebesigheid. Ons koördineer al die transaksies vir die hele groep op die stadium in 'n sentrale kantoor by ons Centurion hoofkantoor. Ons het 'n ongelooflike groot voetspoor as ons na logistiek kyk binne in Afgri. Een van die hoofredes hoekom ons dit doen, is om te fokus op optimalisering en die geleenthede om ware te ontsluit binne ons groep se voetspoor. Ons voel daar is geleenthede waar ons moontlik kan hande vat en tariewe kan verlaag en optimaliseringstransaksies aan mekaar kan sit waar ons boere kan help om hulle transaksies meer effektief te bestuur. Ons het logistiek afgeskop as 'n gedeelde diens. Op die stadium is dit die strategie dat ons inhuis fokus, maar ons voel wel daar gaan binnekort 'n geleentheid wees om dit na ekstern uit te rol om hande te vat met kliënte buite Afgri se voetspoor.